1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Maria se nuus. In 'n klein dorpie met die naam Nasaret het 'n jong vrou met die naam Maria gewoon. Maria was 'n nederige en vriendelike meisie wat God baie liefgehad het. Sy het dikwels gebid en God se nabyheid gevoel. Sy was verloof aan 'n man met die naam Josef en hulle het beplan om eendag te trou. Maar een aand het iets besonders gebeur wat haar hele lewe verander het. Terwyl Maria besig was om haar daaglikse take te doen, het 'n helder lig in die kamer verskyn. Skielik het 'n engel voor haar gestaan. Die engel het 'n vriendelike gesig en 'n sagte stem gehad. Maria was eers baie bang, want sy het nog nooit 'n engel gesien nie. Maar die engel het gesê: "Moenie bang wees nie, Maria. God is met jou en het 'n spesiale plan vir jou lewe." Maria het geluister, haar hart vol verwondering. Die engel, wat Gabriël genoem is, het vir haar gesê: "Jy gaan 'n babatjie kry en hierdie baba sal die seun van God wees. Jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy mense van hulle sondes red. Hy sal 'n koning wees, nie net vir een land nie, maar vir almal wat in hom glo. Hierdie kind sal vreugde en liefde vir die hele wêreld bring." Maria was verbaas oor wat sy gehoor het. Sy het geweet dat sy God kan vertrou en het die engel se woorde in haar hart geberge. Sy het geantwoord: "Ek is God se dienares. Laat alles gebeur net soos hy gesê het." Van daardie oomblik af het Maria geweet dat sy deel was van iets groot. Iets wonderlik wat God vir die wêreld beplan het. Fluit fluit. My storie is uit. Môre gesels ons saam oor Maria se groot vreugde.